Alright. Lona is so lief daarvoor om video's te maak oor alles wat gebeur en so alles in Australië. Nou, gister besluit ek toe nou, right, ek bestuur nie meer werk toe nie, ek word by die huis opgetel. So Lona moet nou met die Ford Escape ry, waarmee ek nou al vir 3 maande ry. Dis hopeloos te fancy vir my, want my ou vuil gat in daai fancy kar. Maar die rede hoekom sy dit nie wou ry nie, is omdat dit 'n groot voertuig is en omdat dit outomaties is. Right. Nou gaan ons gister vir 'n driving lesson. Ry so 'n bietjie rond, whatever, en okay, saak is reg. Vanoggend vat sy die kar. Sy ry vanoggend met die kar skool toe. Geen probleme nie, né? Start hom. Ry weg. Geen probleme nie. Vanmiddag 5uur bel sy my. Ek word by die huis afgelaai. Let wel. Sy kan nie die kar start nie. OK, ek sê, "Lona, waar is jy?" Sy is by haar klas wat dis 20 km van ons huis af. Ai, dit is hier een nie. Ek sê nou, wat moet ek nou, moet ek nou stap soontoe? Nou dink ek die ergste. Ek sê vir haar, "Lona, trap die briek as jy die kar start." Ja, ek trap die briek as die kar start. En ek later sê ek vir haar, "Video call my." En ek sê video call, ek sê, "Trap jy die briek as jy hom start?" Ja, ek het die briek getrap. Bygesê jy het nooit vir my gesê druk die knop Wag, jy nou, dit is my storie. Nadat sy vanoggend die kar gestart het en gery het. Nou okay. Nou loop ek hierdie 20 km tot by haar, deur die wind en die weer en die woestyn. En daar's wilde diere wat rondhardloop om te kom tot daar, so dis gevaarlik. Daai is tog nie eers 'n blok nie. Dis nie eers 'n blok. Daar was nie. perde betrokke. Ag, sis tog. Sis tog, start die kar, start die kar. Start die kar. Nou weet ek. Vir my ja. sis tog nie. Nou stap ek al hierdie pad tot by haar, kom by haar en ek klim in die kar en ek start die kar. Sy, toe ek vir haar sê, "Trap jy die briek as jy die kar start?" Nou trap sy die briek, los die briek en dan probeer die knoppie druk. In plaas nee, van ek druk die knoppie. sy Ek het die knoppie gedruk ja, en dan die op die briek getrap, nie gelyk nie. Jy het nooit vir my gesê dit moet gelyk gebeur nie. Op die knoppie staan die verduideliking hoe dit moet gedoen word. Jy het nie vir my Dit staan. Het ek nie vir jou gesê om te lees op die duidelike knoppie wat daar is nie? As jy nie weet nie, nou bel jy eers jou man in plaas van lees wat op die flipping knoppie staan. Nou nadat ek 30 km geloop het deur die wind en die weer en is oorlog betrokke en alles goed is die kar nou gestart, kop sy my om met Kentucky. Maar sy is vergewe, want Kentucky is lekker.